So vandag is dit ons voorreg om die opstanding van Jesus te vier. Nou ons het Vrydag gekyk na sy kruisiging en dis vreemd dat die simbool wat in Jesus se tyd 'n simbool van vrees was, iets wat mense voor bang was, nou vir ons 'n simbool van hoop geword het. Maar dit kan net 'n simbool van hoop geword het as ons die volle prentjie verstaan wat op die kruis gebeur het en hoekom Jesus op moes staan. Jesus was die perfekte lam. Nee, Jesus is die perfekte lam. Hy was die perfekte offer en hy is nog steeds die perfekte offer. Daar is geen ander offer wat hoef te gekom het nie. Hy het die prys ten volle betaal aan die kruis. Maar wat vir my interessant is Jesus het opgestaan uit die dood uit. 3 dae en 3 nagte later het hy uit die dood uit opgestaan. Daar's geen ander offer wat ooit opgestaan het uit die dood uit nie. As hulle daai bok of skaap of bees se keel afgesny het, was hy dood. Hy het nie weer terug lewendig gekom nie. Maar Jesus het. Hoekom? Hoekom het hy nie net in die graf gebly nie? Jesus is nie die enigste persoon wat al opgestaan het nie. Julle is bewus daarvan. Voor Jesus opgestaan het, was daar al mense wat al uit die dood uit opgestaan het voor hom. Maar wat vir my baie interessant is Jesus het 'n afspraak gemaak en hy het gesê ek gaan julle weer sien en hy het daai belofte gehou. Hy het geweet dat hy uit die dood uit gaan opstaan. Meeste van die mense het dit nie geweet voor Jesus se tyd nie. So ek wil kyk na 4 punte en die eerste punt wat ons nou gaan kyk vandag is Jesus het nie uit die dood net opgestaan nie. God het hom uit die dood uit opgewek. So ons gaan baie tyd in 1 Korintiërs 15 spandeer, maar hierdie gedeelte is in Romeine 4 vers 25 wat ons hierdie gaan lees. Romeine 4 vers 25. Julle kan 'n plek hou in Handelinge 1 Korintiërs 15, maar dan gaan ons Romeine 4 vers 25 deur bietjie kyk. Kom ons lees sommer van vers 24 af. Maar ook om ons ontwil, aan wie dit toegereken sal word, ons wat glo in hom wat Jesus, ons Here, uit die dood opgewek het, wat oorgelewer is ter wille van ons misdade en opgewek is ter wille van ons regverdiging. So Jesus is opgewek. Iemand moes daai werk gedoen het van die opwekking. En dit was God die Vader wat Jesus uit die dood uit opgewek het. Maar hoekom? Ons lees hier in die einde, praat hy van vir ons, ter wille van ons regverdigmaking. Ter wille van ons regverdigmaking. So in Engels is dit justification. En die woord justification is vir my so mooi, want hy sê eintlik, dit beteken just as if I'd never sinned. Jesus is uit die dood uit opgewek. God het hom uit die dood uit opgewek om vir ons te wys dat ons skoon is van sonde. Asof ons nog nooit gesondig het nie. Dit is die teken wat hy vir ons los deur om uit die dood uit op te gestaan het. Die feit dat Jesus uit die dood uit opgestaan het, beteken dat die prys volkome betaal is. Volkome. Jy hoef niks te probeer doen om by te voeg by die werk van Christus nie. Jy moet glo in die werk wat hy gedoen het. Die werke wat jy doen, kom uit die feit dat jy verstaan wat op die kruis gebeur het en dat hy opgestaan het vir jou. En daaruit vloei goeie werke. Die goeie werke wat jy doen, red jou nie. Die goeie werke wat jy doen, is as gevolg van jou redding, wat jy jou geloof in sit, wat Jesus vir jou gedoen het. Julle het al gehoor van die term barmhartigheid en genade, nê?
Nou in Engels praat hulle van mercy en grace. En partykeer verstaan ons dit beter om te sê mercy en grace. Maar mercy is God se barmhartigheid. En grace is die genade wat hy vir ons wys. Maar ek wil net hê julle moet verstaan wat beteken die twee woorde. Barmhartigheid is om nie te ontvang wat jy verdien nie. Jy word weerhou van die wraak van God en jy kry kompassie en vergifnis. Genade is om te ontvang wat jy nie verdien nie, soos redding, soos seën en soos ewige lewe. So wat gebeur het op die kruis, is dat God het gesê, ek sal die prys neem, ek sal barmhartig wees en die prys betaal vir elkeen van ons se sondes. Want ons verdien die dood, maar hy het dit op hom gevat. En hy sê, ek gaan nou vir jou iets gee wat jy nie verdien nie. Ek gaan vir jou redding gee en ek gaan vir jou ewige lewe gee. Dit is wat dit beteken om die genade van God te kan beleef. Sonder dat Jesus opgestaan het uit die dood uit, sou ek en jy nie die belofte van ewige lewe gehad het nie. As Jesus net gesterf het, dan was hy niks meer as enige iemand anderste wat 'n groot mond was en baie goed gesê het en nie dit kon opvolg nie. Want almal anderste voor hom het gesterf en nie weer opgestaan nie. Jesus het gesterf, maar hy het opgestaan. En die tweede punt wat ek wil maak is, sonder die opstanding is ons geloof ook dood. As Jesus nie opgestaan het uit die dood uit nie, dan was my en jou geloof in hom dood gewees. En Paulus praat spesifiek daarvan in 1 Korintiërs 15 vers 17 tot 20. Kom ons lees wat sê hy daar. 1 Korintiërs 15 vers 17 tot 20. Nou 1 Korintiërs 15 is 'n baie interessante hoofstuk. Julle is welkom om 'n bietjie te gaan lees, want dit gaan baie oor die opstanding, maar ons gaan hom nou nie in volle deurwerk nie. Ek wil net 'n paar punte vir ons daar uitwys. 1 Korintiërs 15 vanaf vers 17. En as Christus nie opgewek is nie, dan is julle geloof nutteloos. Dan is julle nog in julle sondes. Dan is ook die wat in Christus ontslaap het, verlore. As ons net vir hierdie lewe op Christus hoop, dan is ons die elendigste van alle mense. Maar nou, Christus is opgewek uit die dode. Hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het. Deur sy opstanding wys Jesus dat dit wat hy gesê het wie hy is, hy werklik dit is. Dat hy sê, ek is die seun van God. En deur sy opstanding bewys hy dit. Hy sê, ek is die hoop vir lewe. En deur sy opstanding bewys hy dit vir ons. As 'n Christen het ek en jy 'n keuse om te maak. Ons gee iets op hier op aarde vir 'n hoop vir iets in ewigheid. Ons gee ons lewe op. Die dag as jy gedoop is, sterf jy saam met Christus en jy staan op saam met hom. So wat doen jy? Jy het jou lewe neergelê. So jy los iets hierso, jy gee iets op. Jy gee die plesier van die wêreld op, die genot van die wêreld, die vrye keuse wat jy het om te doen net wat jy wil. Jy gee goeders op. Hoekom? Vir 'n ewige hoop. Vir 'n lewe groter as net hier. Maar hoe hopeloos sal dit nie gewees het as dit nie die waarheid was nie. As jy alles hier opgee, dit wat die wêreld vir jou kan bied, jou eie begeertes kan opgee en daar's nie 'n ewige lewe nie. Deur Jesus se opstanding gee hy vir ons daai hoop en hy sê, eendag gaan jy saam met my wees. Eendag gaan jy die vermoë hê om versoen te wees saam met my en ons gaan mekaar van aangesig tot aangesig kan sien. Ek en jy moet iets opgee om daai verhouding met hom te kan hê.
Ek wil vir jou sê, in Romeine 10 vers 9, en ons gaan nie so toe gaan nie, praat hy daarvan dat ons moet glo in die dood en die opstanding vir ewige lewe. Dis baie maklik om in die dood te glo, want almal gaan dood. Maar dit is nie baie maklik om in die opstanding te glo nie, want dit is bietjie onmoontlik vir ons. Hoe werk dit? En ons probeer dit baie keer uitredeneer om te sê, daar's mense, hulle noem dit die swoon theory, dat Jesus uitgepaas het, en toe het hulle hom van die kruis afgehaal, en hy het weer wakker geword in die graf, hy het nie regtig dood gegaan nie. Daar's klomp teologie of redenasies wat mense het om te sê dat hy nie regtig dood gegaan het nie. Maar Romeine 10 vers 9 sê, as jy nie glo in sy dood en opstanding nie, dan is jy nie gered nie. Daar is 'n vereiste wat ons moet glo, is dat Jesus werklik dood gegaan het en opgestaan het. En dit is wat ons toelaat om gered te word. Die derde punt wat ek wil maak vandag is, die opstanding wys Jesus as die aangestelde regter van God. In Handelinge 17 vers 31 lees ons wat Lukas skryf oor Jesus. Lees saam met my Handelinge 17 vers 31. Omdat hy 'n dag bepaal het waarop hy die wêreld in geregtigheid sal oordeel deur 'n man wat hy aangestel het, en hy het hiervan aan almal sekerheid gegee deur hom uit die dode op te wek. Wat sê Lukas hierso? Hy sê God het 'n man aangestel wat die wêreld gaan oordeel in geregtigheid. En die bewys van die feit dat daai man die wêreld gaan oordeel in geregtigheid, is dat hy hom uit die dood uit opgewek het. Ons kan weet dat God gaan doen wat hy sê oor die feit dat hy Jesus uit die dood uit opgewek het. En eendag gaan hy regverdig oordeel oor elke persoon se lewe, oor elke persoon wat al ooit asem gehaal het op hierdie aarde. Die opstanding wys vir die wêreld dat Jesus die Here is, dat hy die Messias is, die ene wat die redding gebring het, en dat hy ook die regter is wat kom. Daar's 'n man met die naam Lionel Luckhoo. Jy kan 'n prentjie opsit van hom. Nou, ek gaan vir julle net 'n gedeelte lees oor Lionel. Hy het gelewe van 1914 tot 1997 en hy was nie 'n Christen gewees nie. Hy was 'n baie suksesvolle prokureur gewees. So ek gaan net vir julle lees wat staan hierso. Lionel Luckhoo, a British lawyer, a diplomat and barrister, listed in the Guinness Book of Records as the most successful lawyer for winning 245 consecutive murder acquittals, either before a jury or on appeal, knighted twice by Queen Elizabeth II. As a skeptic, he applied his legal expertise, analyzing testimony, weighing facts, cross-examining standards and rules of evidence to the historical records of Jesus' resurrection. He spent years studying the case, and he became convinced of its truth and publicly stated that the evidence compels acceptance after his own spiritual journey and examination. He actively spoke and wrote on Christian apologetics. He quoted, "I say unequivocally that the evidence for the resurrection of Jesus Christ is so overwhelming that it compels acceptance by proof which leaves absolutely no room for doubt." Dit is 'n man wat nie geglo het in die Here nie. Maar toe hy eerlik is en sê ek gaan hierdie bestudeer. Ek gaan kyk, is hierdie opstand, dis absurd, hierdie is mos nie waar nie. Ek gaan kyk of dit waar is. Toe hy sy kennis gebruik,
toe kom hy op daai konklusie. It leaves absolutely no room for doubt. Is dit nie mooi nie? Ek wil vir jou sê, die geloof wat ons het in Jesus, is nie blind faith nie. Dit is geloof wat gebaseer is op waarheid. Dit is geloof wat gebaseer is op feite wat gebeur het. Dis nie 'n storie of 'n sprokiesverhaal nie. Dit het werklik gebeur. Jesus se kruisiging en opstanding het werklik gebeur. En as jy wonder of dit werklik gebeur het, dis oukei, jy mag wonder, jy mag vra, maar moenie met daai wonder en vra rondloop en nie eerlik wees met jouself om te sê, ek gaan hierdie bestudeer nie, en ek gaan by die eind van hierdie probeer kom nie. As jy wonder of Jesus werklik opgestaan het, gaan vat die tyd en gaan bestudeer dit. Daar is mense wat al baie werk gaan doen het oor dit. Meeste van hulle was ateïste wat uitgegaan het om die kruisiging en die opstanding verkeerd te bewys. En op die einde van die dag, toe sê hulle, ons kan nie hieroor stry nie. Hierdie het gebeur. Dit is 'n feit van geskiedenis, dat Jesus opgestaan het. Mag ons partykeer wonder en vra? Ja. Maar moenie dat dit na twyfel lei, dat jy wegstap van jou geloof in Christus nie. Vat daai vrae wat jy het na die Here toe en sê, okay Here, ek het hierdie vrae, help my, lei my in dit. Hoekom? Sodat jy eintlik kan verdiep in jou verhouding met hom. Ons kan weet dat Jesus eendag gaan kom en die wêreld gaan oordeel. Hoekom? Want hy is al klaar geloofwaardig bevind in alles wat hy gesê het wat gebeur het. En tot dusver het alles wat hy gesê het gebeur. En op daai feite kan jy weet, dit wat hy gesê het nog gaan gebeur, werklik gaan gebeur. Want hy is 'n waarmaker van sy woord. Die 4de punt wat ek met julle wil deel is, die opstanding gee ons as gelowiges 'n lewende hoop en 'n nuwe geboorte. In 1 Petrus 1 vers 3 lees ons dit. 1 Petrus 1 vers 3. Petrus is daar ver aan die einde van jou Bybel. En as jy te vinnig blaas jy verby hom. Ek is verby hom. Petrus 1 vers 3. Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat na sy groote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode. Hy gee vir ons 'n lewendige hoop en 'n nuwe geboorte deur die feit dat hy uit die dood uit opgestaan het. Maar Jesus se opstanding was 'n bietjie anders gewees as enige ander persoon wat al opgewek is uit die dood uit. Jesus het een van sy beste vriende, Lazarus, uit die dood uit opgewek. Maar daar was 'n bietjie 'n verskil gewees oor hoe hulle uit die graf uitgekom het. Toe Lazarus uitstap, toe is die lappe nog om hom. Hy het soos 'n mammie gelyk. Jesus het nie so gelyk toe hy uit die graf uitgekom het nie. Toe Maria by hom kom, het hy 'n kleed aangehad. Hy het anderste gelyk. Hy het nie soos 'n mammie daar uitgekom nie. Hy het nie soos 'n mammie daar by haar gestaan nie. Hy het ook nie naak voor haar gestaan nie. Hy het klere aangehad. Hy was geklee gewees. Jesus se begrafnislappe wat om hom gedraai was nog steeds in die graf gewees. Die ander ding is dat Lazarus, alhoewel hy uit die dood uit opgewek is, lewe hy nie nog steeds nie. Hy het weer dood gegaan. Hy lewe nie nog steeds nie. Maar Jesus lewe nog steeds. Hy is nie een dag ouer as wat hy was daai dag toe hy in die graf ingegaan het nie.
Toe God hom lewendig gemaak het, het hy net so gebly tot vandag toe en tot in ewigheid. Ons gaan hom nie ontmoet met 'n lekker lang grys baard nie. Hy word nie eendag ouer as die verheerlikte liggaam wat hy ontvang het nie. God het vir Jesus 'n nuwe liggaam gegee, wat baie van dieselfde eienskappe gehad het as sy liggaam toe hy op die aarde gewandel het, maar dit het anders gereageer as sy vorige liggaam. Hy kon in geboue ingegaan het wat toegesluit was. Hy kon in een oomblik hier wees en die volgende oomblik was hy daar gewees. Sy liggaam, hulle kon die merke sien van die spykers wat deur sy hande en sy voete is en die spies in sy rib. Hulle kon dit gesien het, maar daar was iets anderste aan sy liggaam gewees. Dit was 'n verheerlikte liggaam wat hy ontvang het. Toe God die eerste keer die wêreld, alles wat ons sien, ons geskep het hy begin by die aarde. Hy het begin om alles eers te maak en die laaste ding wat hy gemaak het was die mens. Een van die laaste goeders wat hy gemaak het was die mens. Hy het geëindig met die skepping van die mens. Maar toe Jesus opgewek is uit die dood uit en hy kry 'n verheerlikte liggaam, toe het God begin met die tweede skepping van die heelal. En hy begin met die skepping van die mens. Jesus is die eerste een, die skrif praat van die first fruit, wat nog gaan kom. Jesus was die eerste ene wat 'n verheerlikte liggaam gekry het, maar hy gaan nie die laaste ene wees nie. God begin sy skepping met my en jou. Wanneer ons weergebore word ons 'n nuwe skepsel in hom. En hy gaan sy skepping eindig met 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde, nadat hierdie ene verwoes word deur vuur. Hoekom? Hoekom begin hy met mens hierdie keer? As ek na die skrif kyk, die enigste rede wat ek vir dit kan vind is, dat hy wil hê ons moet in sy skepping wees. Hy wil hê ek en jy moet deel wees van sy nuwe skepping. En vir dit moet ons 'n keuse kan maak of ons in sy skepping wil wees of nie. Maar daai skepping gaan nie weer 'n slaaf aan sonde wees nie. Daai skepping gaan nie weer onderdruk word deur sonde nie. Daai skepping gaan heilig wees. Daai skepping gaan hom verheerlik. En so moet ek en jy hom ook verheerlik. Die dag as jy jou asem hier uitblaas op aarde, dan los jy hierdie tentwoning agter. Hy gaan nie saam nie. En vir 'n tyd lank is jy 'n gees met 'n siel, sonder 'n liggaam. Jy kry nie jou verheerlikte liggaam as jy jou asem hier op aarde uitblaas nie. Dit gebeur eers met die tweede koms. Ons lees dit in 1 Korintiërs 15 vers 22 tot 24. Want soos hulle almal in Adam sterwe, so sal hulle ook almal in Christus lewend gemaak word, maar elkeen in sy eie orde. As eersteling Christus, daarna die wat aan Christus behoort by sy koms. Daarna kom die einde, wanneer hy die koninkryk aan God die Vader oorgee, as hy alle heerskappy en alle gesag en alle mag vernietig het. So hier sien ons, met sy koms gaan ons daai liggaam kry wat hy ontvang het toe hy uit die dood uit opgewek is. Dit is wanneer ek en jy ons nuwe liggaam gaan ontvang. Maar dis nou iets baie interessants. Want wanneer jy 'n liggaam het, moet jy iewerste kan woon. Jy moet iewerste daai liggaam huisves. Hy gaan iewerste moet wees. En daar is net een van twee plekke, want almal gaan 'n verheerlikte liggaam kry. Maar daar is een van twee plekke waar jy gaan bly met daai liggaam.
Kom ons lees wat sê Jesus in Johannes 5 vers 28. Johannes 5 vers 28 tot 30. Moenie julle hieroor verwonder nie, want daar kom 'n uur wanneer almal wat in die grafte is, sy stem sal hoor en sal uitgaan, die wat goed gedoen het tot die opstanding van die lewe en die wat kwaad gedoen het tot die opstanding van die veroordeling. Ek kan uit myself niks doen nie. Soos ek hoor, oordeel ek, en my oordeel is regverdig, omdat ek nie my wil soek nie, maar die wil van die Vader wat my gestuur het. Daai vers 29 sê so mooi, ek sal uitgaan, die wat goed gedoen het, tot die opstanding van die lewe, en die wat kwaad gedoen het, tot die opstanding van die veroordeling. Daar is 'n opstanding vir elke persoon, maar daar is net een van twee plekke waar jy gaan opeindig, op die einde van die dag. Daar is nie 'n derde plek nie, of 'n vierde plek nie. Ewige lewe of ewige verderf is waar jy gaan opeindig. Die konsekwensie van Jesus wat opgestaan het uit die dood uit, is dat almal eendag gaan opstaan. Maar waantoe jy opstaan, waar jy gaan opeindig, is jou keuse. Jesus se hart is dat geen persoon verlore moet gaan nie. Geen persoon. Maar jy het die keuse om te sê, wil ek hom volg of wil ek hom nie volg nie. Ek wil afsluit met hierdie gedeelte. Die feit dat Jesus uit die dood uit opgewek het, na 3 dae en 3 nagte in die graf, beteken dat Jesus nou lewendig is. Hy sit aan die regterhand van God. En jy kan 'n lewendige en intieme verhouding hê met hom. Nie eendag nie, nou al. Hy wil met jou nou 'n verhouding hê. Dit moenie 'n awkward ontmoeting wees eendag wanneer jy in die hemel kom, soos hallo, hoe gaan dit nie? Nee, dit moet oop arms wees. Dit moet wees soos 'n pen, iemand wat jy 'n brief voorskryf, wat jy nooit al ontmoet het nie, maar jy ken hom net deur hoeveel julle al vir mekaar geskryf het, en dit is die woord van God. Jesus het vir ons geskryf wie hy is, wat sy hart is. Ons kan hom nou al ken, en ons kan hom intiem ken. Ons kan 'n lewendige verhouding met hom hê. Maak dit jou nie opgewonde om dit te weet nie. Want dit doen my. Maar die uitdaging partykeer is, dat ek so besig is met my eie dinge, dat ek nie tyd met die Here spandeer nie. Dat ek nie intentioneel is om by hom te gaan sit en te hoor, wat is sy hart, wat is sy plan en wat is sy wil nie. Ek en jy moet intentioneel raak met ons verhouding met Jesus. Hy is niks minder lewendig as enige iemand van ons wat hier so sit nie. Die feit dat jy hom nie kan sien nie, beteken nie dat hy nie lewendig is nie. Hy is. Dit wat jy hier sien, gaan alles vergaan. Hy gaan nie. Ons gaan net by hom wees in daai oomblik. Maar ek wil jou waarsku. God is 'n jaloerse God. Jesus het nie sy lewe gegee om jou te deel met iets of iemand anders nie. Ek wil nie my vrou met enige iemand anders te deel nie. My vrou wil my ook nie deel met enige iemand anders te nie. Net so wil God jou ook nie deel met die wêreld nie, of met die duiwel nie. Hy is 'n jaloerse God. En hy wil 'n intieme verhouding met jou hê, eksklusief. Maar die vraag is, wat 'n verhouding wil jy hê met hom? Wil jy die voordele hê van God? Of wil jy werklik die volheid van wie God is hê in jou lewe? Dis jou keuse om te maak. So vandag wil ek iets simbolies doen.
Meeste van julle sal 10 teenoor op 'n kaartjie gesit het, waar daar op staan vergewe. Jesus het die volle prys aan die kruis betaal. Jesus het opgestaan om vir my en jou te wys, daar is ewige lewe. En hy het alles vir my en jou gegee, sodat ons vergewe kan wees van ons sondes. Nie om ons sondes aan te hou regverdig nie, maar om vry te kan kom van die houvas van die wêreld en sonde. So ek wil hê, wanneer ons nou vorentoe gaan kom om nagmaal te neem, Jannie gaan die nagmaal vir ons bedien, wanneer hy julle nooi om vorentoe te kom, vat daai kaartjie, hiervoor gaan 'n bakkie wees met 'n spyker, en slaan daai kaartjie vas aan die kruis. Want Jesus het die prys vir jou sondes betaal. En vandag het jy die keuse om te sê, ek los my verlede agter. Jy het die keuse om te maak om te sê, Here, ek wil eksklusief U volg en U dien. Ek wil nie my begeertes dien nie. Ek wil nie die wêreld dien nie. Ek wil nie 'n slaaf wees aan sonde nie. Ek kom en ek los alles by die kruis. Dit is die voorreg wat ons het wanneer ons gekonfronteer word met die kruis. Wanneer jy dit kom vasslaan, onthou dat Jesus jou skoon gewas het deur sy bloed. Jy is justified, asof jy nog nooit gesondig het nie. Hy gee elkeen van ons 'n tweede kans by die kruis. Maar nou is die vraag, hoe gaan jy vir hom lewe? Dit is jou keuse om te maak.